Baie welkom by Versteekte Juwele. Sondag is Drie-eenheidssondag. En met die feesdag word die kerklike jaar afgerond totdat die Kerstyd weer aan die einde van die jaar begin. Wat ons ook al oor God mag sê, gebeur maar eintlik in die raamwerk van sy drie-eenheid. In 2 Korintiërs 13 kry ons 'n grootse seënuitspraak, wat ons ook dikwels in eredienste hoor. Dit begin met die genade van die Here Jesus Christus, sy onverdiende guns wat hy op ons uitstort. Dit het hy met die uitlewering van homself aan 'n onverdienstelike en vyandige wêreld aan die kruis dubbel en dwars bewys. Dit was om ons terug te neem as kinders van God. Dan hoor ons van die liefde van God ons Vader. Hy het die wêreld so liefgehad dat hy sy eie seun, sy heel beste gegee het deur niks terug te hou nie. Dit is dan hy wat ons ook dag vir dag dra en voorsien in al ons behoeftes, ook te midde van die haglikste omstandighede. Die gemeenskap van die Heilige Gees rond dan die prentjie af. Die werk van die Heilige Gees is in die eerste plek om Christus in die kalklig te stel. Hy stel Christus by ons teenwoordig waar ons hom nou nie met die blote oog kan sien nie. So word die genade van die Here Jesus Christus by ons nog meer vasgemaak om by ons te bly. En so verander die Gees ons ook meer na die beeld van Christus. In Psalm 139 hoor ons dat God ons van alle kante omsluit. Dit is hoe God in sy drie-eenheid werk. In sy drie-eenheid omvou hy ons soos met 'n kombers van alle kante. En so stuur hy ons ook die wêreld in om die beeld van Christus te laat skyn. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees gaan saam met jou.